As 'n adder jou beswadder en sy kinderkrap en hinder, moet jy maar net 'n snoek gaan vloek. Dink ek nie hinder minder. Philip, jy is bekend as skrywer, operasanger, digter en fotograaf. Maar vertel ons asseblief bietjie meer van jou as skrywer van verse en kinderstories. Ek's 'n baie laat beginner. My eerste boek was maar eers in 1984 gewees. Ek het nie geskryf toe ek op skool was nie. Ek het 3 uit 10 was die meeste wat ek ooit gekry het vir iets. En in later jare het ek maar begin skryf. My eerste boeke is nie gepubliseer nie, want ek het nie geweet vir watter ouderdomsgroep ek skryf nie. En ek het toe 'n boek Karel van Cricketstraat geskryf, dit is my heel eerste boek. Nie gepubliseer aan die begin nie, want hulle kon nie uitvind wat my teikengroep is nie. Toe skryf ek 'n tweede boek, ook nie gepubliseer nie, maar daar was een of twee versies en toe vra Leon Rousseau vir my, hoekom skryf jy nie versies nie? Ek het nie geweet ek kan versies skryf nie, dit was die begin van my versieskrywer en nou is daar seker 'n paar duisend al oor die jare. Maar as hy nie gesê het nie, sou ek nie geweet het nie. Op die duineveld. Skryf jy doelbewus dat volwassenes die humor in jou boeke net soveel soos die kinders geniet, of is dit maar 'n toevallige resultaat? Is heeltemal intuïtief. Ek skryf vir niemand nie. Ek skryf nie vir kinders nie, ek skryf nie vir groot mense nie. Ek dink ek skryf vir myself. Ek het nog nooit groot geword en ek sal nooit groot word nie. Ek is seker daar ergens by 8 vasgesteek. Ek weet nie of dit 'n goeie ding is nie, maar dis wat dit is. Die illustrasies in beide Wolfgang Amadeus Muis en Belladonna Prima Donna is net so vermaaklik soos die teks self. Hoe nou werk jy saam met die illustreerders? Ek dink illustrasies is baie belangrik by 'n kinderboek. Dit vul die boek aan, want toe ek 'n kind was, het ek baie min boeke gehad met illustrasies en 'n kind wil tog prentjies sien. En ek was nog baie gelukkig oor die jare dat ek baie goeie illustreerders gehad het vir my boeke. Die eerste twee, Oor Togga, Gogga en Brommer in die Sop, is geïllustreer deur Jan Vermeiren en daarna kom toe Wolfgang Amadeus Muis en Brommer. Oeh, nee, is nie Brommer nie. Laat ek nou eers mooi dink. Belladonna Prima Donna, Wolfgang Amadeus Muis, Vincent van Gogga, Die Woester Aspoester, en dit is almal geïllustreer deur Cora Coetzee, maar ek het nog nooit ooit vir 'n illustreerder gesê wat hy moet doen nie. Ek het die versie geskryf of die storie geskryf en die volgende ding wat ek sien is die illustrasies. En ek is nog altyd baie gelukkig want ek het goeie illustreerders gehad. En natuurlik die afgelope seker 10 boeke, 15 boeke was Piet Grobler. Ons het saam strokies gehad met 'n kat en ons het hele paar boeke en hulle vul my net aan. Ek sê vir hulle niks. Ek skryf en hulle teken. Dis asof almal deesdae dink dat hulle 'n kinderboek kan skryf. Het jy 'n spesifieke resep wat jy volg as dit kom by 'n nuwe projek en jou skep van karakters? Wel, as ek 'n resep gehad het, het ek al 2000 boeke geskryf. Ek weet daar is Suid-Afrikaanse skrywers wat resepte het. Hulle ryg die goed soos wors uit, elke maand is daar 'n nuwe boek. Ek het nie 'n resep nie. Ek wens ek het gehad. Ja, jare gelede toe sê hulle vir my hulle wil 'n versamelbundel hê en hulle wil 'n storie hê. En ek het in 'n naweek het ek die Wolfgang Amadeus Muis uitgedink. Deesdae kan ek nie meer nie. Ek het opgedroog. Ek is 'n ou man, ek kan nie meer skryf nie. Daar's nog 'n paar idees. Ek het 'n blog op internet. Daar moet ek dink, maar ek kan nie meer stories dink nie. Ek weet nie, miskien kan ek. Philip, vertel ons bietjie meer van jou nuutste projek, Prente by 'n uitstalling en Pictures at an Exhibition, dit wat binnekort in boekvorm uitgegee word. Oor die jare, wel, ek was 'n operasanger vir baie jare gewees. En ek dink ek het seker daai musiekbelangstelling. En jare gelede is ek toe genader om versies te skryf vir Sint Sans se Karnaval van die Diere. En toe het ek versies geskryf en dit 'n hele paar keer met orkes was ek nou die voordraer. En Piet Grobler wat my boeke illustreer het vir my gesê, hoekom skryf ek nie versies vir Mussorgsky se prente by 'n uitstalling nie. Dit is 'n baie bekende werk, maar ek het dit nie eers geken nie. En ek het na die musiek geluister, toe sê ek, maar mens kan dit nie versies daaroor skryf nie, dit is te Europees, daar's 'n heks, Baba Yaga en dinge, die groot hek van Kiev, en ek voel mens kan dit nie vir Suid-Afrikaans nie. En toe skielik het ek 'n bevlieging en ek begin die versies te skryf en ek maak dit meer toeganklik en dit word nou 'n boek binnekort, wanneer presies weet ek nie, maar met Piet Grobler se illustrasies. Waar kry jy al jou energie vandaan? Dis nie op my lysie nie, maar ek is net wil nie Red weet. Bull. Ek praat sommer nonsens. Nee, ek het nie so baie energie nie. Ek is 'n Gemini, is seker maar daai. Ek weet nie. So nat en slap en triller. Ek het 'n blog op internet wat my baie besig hou. Op Vers en Daarby elke week het ek moet ek iets nuuts uitdink. My iets om liewers te vermy.